Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 13, 16 tot 22 September. Jaag die vrede na. Ons geheueteksvers vir hierdie week is in Efesiërs 6 vers 16 en 17. Dit lees: Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Ek lees weer. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer hierdie lesie saam kan bespreek. En ons kom by die laaste dag van die week, wil ek jy bid, Here, asseblief dat U in ons harte sal spreek en ons sal jy help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy saam ons inskakel vir vandag se les. Baie dankie dat jy saam ons ingeskakel het vir hierdie week se les. Ons vraag asseblief dat u vir ons sal bid, sodat ons hierdie bediening kan verder vat. Daar is baie uitdagings, dit vat baie tyd en baie moeite, minstens 7 ure, dis eintlik nader na 10 ure toe, om 'n week se les op te sit, en die tyd is nie altyd aan 'n mens se kant nie. So bid asseblief dat die Here vir ons geleentheid sal skep, om hierdie lesse altyd op tyd op te kan sit. Baie dankie vir elkeen van julle se gebede. Druk asseblief die duimpje knoppie, sodoende kan u hierdie deel aan ander sonder dat u enigiets kos, as net die druk van die like knoppie. Sal u ook asseblief hierdie deel, die share knoppie druk, en deel dit aan al u vriende, sodat ons hierdie boodskap en hierdie bemoediging van hierdie kwartaalse les en wat ander kan deel. Kom ons gaan na vandagse les, toe ons is by Vrydag 22 September, En hier is ons een aanhaling uit Spalding and Megan Collection, bladsy 121 van Ellen G. White. En ek wil graag vir ons lees, dit sê, Gedurende die strijdgeveg sal een leermag verward en swak wees, tensy almal saamwerk. Indien die soldate elkeen volgens hulle eie impulsieve idees te werke gaan, sonder om mekaar in acht te neem, sal hulle net een versameling onafhankelike eenhede wees. Hulle sal dan nie kan saamwerk as 'n georganiseerde geheel nie. So moet Christus soldate in harmonie werk. Die een moet nie bo die ander voorkeuring geniet nie. Indien hulle dit doen, sal die Here se volk in plaas daarvan om in volmaakte harmonie, een van gedagte, een in doel en toewyding aan een verhewe doelstelling te wees, sal hulle pogings vrugteloos wees en hulle tyd en vermoë verlore gaan. Eenheid is krag. 'N paar bekeerde siele, wat in harmonie saamwerk tot een verhewe uitkoms, onder een leier sal oorwinnings met elke uitdaging behaal. En dit plaas die klem op die belangrikheid van eenheid in die kerk. Dan is hier 'n ander gedeelte wat 'n aanhaling is uit David James Williams, Paul's Metaphors, wat u graag kan gaan kyk in die lesie, bladsy 152, Die lesie is in die beskrywing hieronder ook. En dan is vraag van bespreking is 4 vraag. Die eerste vraag is, in jou deel van die wereld, wat deel is van die wereld wat deur oorlog verdeeld is, wat beteken het vir jou en jou gemeente om vrede te maak? Hoe kan ons agente vir vrede wees in 'n wereld wat al hoe meer deur agressie en geweld gekenmerk word? Nou ek sê dit altyd. Ons moet begin by ons huis, by die gemeente, en ons moet vrede hê onder mekaar. En ons kan nie vrede onder mekaar hê as ons nie liefde vir mekaar het nie. Hierdie gedeelte in die Bybel is vir my so belangrik. 1 Johannes 4 vers 11 en 12, geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar lief het, Bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Dis waarna ons moet strewe, dis waarvoor ons moet bid. Eenheid in liefde in God. Tweede vraag.
Watter spesifieke vurige pijlen word in jou richting geslinger? Hoe kan jy sorg dat die skuld van die geloof by jou in plek is om die pijlen uit te blus? Wel, met verlede week se lesie het ek leraar Craig Baxter sy aanbieding van die les in Virginia Kerk het ek opgeneem. En hy het ietsie daar gesê, gaan kyk gerus bietjie na daarna. Dis op die Facebookblad wat ek dit opgestel het. Ek kry dit nie op die YouTubeblad gelaai nie, want daar's as ek het aflaai van Facebook af, is daar baie groot delay tussen die klank en die, of vertraging, kies my Engels, tussen die klank en die beeld. So gaan kyk op ons Facebookblad, Sabbatskool lesblad, dit is wel daar so verlede week se les wat leraar Kruik aangebied het. Hy sê ietsie daar wat vir my treffend is. Hy sê in die oggend ons opstaan, staan ons op met die houding om, dit is nou die geestelike stryd, nie, met die houding om te oorwin, of van die standpunt af dat die oorwinning alreeds vir ons behaal is. Ja, en dit maak een groot verskil, dink een bietjie oor die stelling. En dit is waar hierdie skuld van geloof so belangrijk is. Geloof in Jesus het die prijs betaal, hy het vir my oorwin. En ek voel nie hierdie stryd om te oorwin nie, maar as oorwinnaar in Christus, val ek, staan ek net op, want die Here gee my die oorwinning, solank ek opstaan en vorentoe beweeg. Hier is een tekstvers dat ek ook hierby gesit het, en dit is eintlik meer die swaard, maar dit speel een baie belangrike rol ook. En dit is een baie welbekende, en een van my gunsteling, Psalm 119 vers 11, ek noem al baie hier op SSL gebruik, dit sê, ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Ons derde vraag, ons praat soms van gebedstryders, dis nou in Engels praat hulle ons van prayer warriors, nou die vertaling oor hier in Afrikaans is gebedstryders. Hoe kan ons een gebedsbediening volgens Efesiërs 6 vers 18 tot 20 loods? En ek dink, dit is iets wat elke kerk moet hê. Elke groepie, elke bediening in die gemeente moet hê. Een gebedsbediening. Ons bid te min. Ons bid rarig te min. En dit is hoekom ons nog nie die werk van die Here klaargemaak het nie. As ons net meer kan bid. Soos wat die kortste vers in die Afrikaanse Bybel vir ons sê. As ek nou reg onthou, laat ek gaan kyk. Dit is ek gaan vergeet, ek het vergeet wat hier, 1 Thessalonisense 5 vers 17, dis waar het staan, bid sonder ophou. Dis nie net as ons individueel nie, maar ook ons as 'n gemeente, om 'n bediening te hê, om vir mekaar te bid. Nou dit is moeilik as ons nou groepies begin, soos op WhatsApp en sovoorts, want baie mense stuur allerlei boodskapies en prentjies en alles, en nie allemaal het tyd vir dit nie. So, om dit in gedagte te hou, dink bietjie, hoe kan die mense gebedsbediening begin? Loods. En as jy ene loods, laat ons weet in die beskrywing, en kom ons volg en kyk hoe dit vorder, en kom ons bid ook vir mekaar. Die laaste vraag hierso, vraag 4, hoe moet ons diegene behandel wat seer kry op die slagveld van die groot stryd? Hoe moet ons die Christengelowige behandel wat in die hitte van die stryd uit vrees vlug of sommer tou opgegooi? Ek kry vir ons die antwoord Galasiërs 6 vers 1 en 2, broeders, as iemand evenwel deur een of ander misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is so een reg help met die gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let dat jy ook nie versoek word nie. Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. En dit is waartoe ons geroep is. As hierdie stryders van God in hierdie groot oorlog teen die bose magte, as 'n eenheid in Christus, as broers en susters om mekaar te help, te ondersteun en op te help, nie foute soek nie, nie te kritiseer nie, nie om te sê ook wat het daai nou aangevang nie, maar om vir mekaar te bid, daar te wees vir mekaar. Wanneer ons dit gaan regkry, wanneer ons daai eenheid gaan bereik wat Jesus voor gebid het, gaan die Here kom. En ons kan huis toe gaan. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die vooruitsig van die wederkoms van ons Here, wat ons gaan huis toe vat, wat die einde gaan maak aan al hierdie
pijn en hartseer, hierdie wreedheid van hierdie wereld. Hemelse Heer, maar tot dan moet ons stry. Tot dan is ons stryders vir die kruis. Help ons Heer asseblief om getrou te staan met die wapenrusting van God, zodat ons staande kan bly, zodat ons U getuies kan wees, zodat ons ander kan red uit die warwoel van die sonde van hierdie wereld. Help ons Heer asseblief om getroude medestryders saam met U te wees. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle hierdie week saam met ons die les kom bywoon het. Baie dankie weer eens vir elkeen wat die duimpie op die druk te deel vir julle gebede en julle ondersteuning. Tot volgende keer, God se ryke seën.